Hallo en welkom by Farm Space. Ons staan vandag hier in Tierpoort. Ons praat met een van die deelnemers van Lamb Champs 2026. Hy boer hierso met dorpers. Dit is sy 4de jaar wat hy gaan deelneem. So kom ons hoor bietjie. Die man kom met ervaring. Hy weet wat die speletjie oor gaan. So kom ons hoor wat sê hy. Hannes, hoe lyk dit? Middag Milie, goed en jy? Goed man, kan nie kla nie. Soos wat ek vir die mense gesê het, jy boer hierso in die Tierpoort area met jou dorpers. Dis jou 4de jaar. So. Yes. Vertel my bietjie, hoekom dorpers? Milie man, ja, soos ons nou voor ons begin afneem en het so 'n bietjie gesels het. Ek het Thabazimbi groot geword en daar het my pa maar altyd 'n bietjie dorpers gehad en van kleins af basies in 'n dorperkraal groot geword. Okay. En ek is tans hier op 'n klein hoeve buite Pretoria in Tierpoort area en die oomblik toe die geleentheid kom en 'n ou kan 'n bietjie weer skaap kry, toe is hy dadelik terug na dorpers toe. Juist vir die liefde van kleins af vir 'n dorper en is 'n geharde ras. Wen jaarliks die Samick slaglam kompetisie van 1 tot 20. Ek weet nie of hulle 'n ander ras, ek weet die Ile de France het iewers al ingeklim daar. Maar nee, ek is lief vir die dorper en dis wat ons doen. Ek het hier op 'n klein hoewe, so ek sê ek moet maar, kan nie kommersieel regtig op 'n klein hoewe teel nie, so mens moet maar stoetgenetika uitsit. So dis maar elke jaar vir my moeilik om te besluit watter ene ek opoffer vir Lamb Champs, maar ja, hulle is hier agter jou, een van hierdie sal maar gaan. Okay Hannes, jy sê jy is hier op 'n klein hoewe, so sê vir my, hoe berei jy hulle voor? Gee jy vir hulle voer? Laat jy hulle maar die, kan ek sê, die hoewe plat loop? Hoe berei jy hulle voor vir iets soos Lamb Champs? Milie, ja, dis 'n goeie vraag daai. Soos jy sê, ek is op 'n klein hoewe, so kos is maar min. Veral hierdie groepie rammetjies hier agter jou, hulle is maar intensief, so ek moet maar 'n bietjie bykos gee en veral hier so 'n maand voordat Lamb Champs is, dan gee ou 'n bietjie ekstra voer laat hy darm 'n lekker A2 lam kan uitslag. Ek dink die kompetisiereël sê jy's 'n lam tussen 18 en 23 as ek reg onthou. Maar ek glo ek sal daarby uitkom die jaar. So ja, nie te veel sê oor wat ek alles gee nie. Dan ek spot elke jaar, is nou jaar 4 of jaar 5 wat ek dit nou doen. Was nog nie in die top 10 nie, so hulle kondig elke jaar die top 10 aan, dan was ek seker 4 keer in 'n ry 11de gewees. Ai, yes, mis hom net so. So, jy sê jy werk met die genetika. Ek sien daar op jou bors is Pente genetika. So, as ons nou hier kyk na jou dorpers, waarna kyk jy vir daai seleksie, vir daai een wat jou in die top 10 gaan sit en jou die kroon gaan laat kry? Jong, eerstens nou teelwaardes wil 'n ou nie 'n woldorper in die bedryf soek die ouens nie, soos hierdie voorste tweeetjies het dalk bietjie te veel wol. Daai agterste een het lekker haar. Die ouens soek 'n haardorper om mee te teel nou. Maar die wol gaan nie 'n effek hê op wanneer ek hom slag nie. So ek soek 'n lekker lang lam. Soos ek sê, ek gaan nie my stoetlammers laat slag nie, maar daar is altyd 'n een of ander defek aan 'n dorperlam wat jy laat slag. So ek kyk maar daardeur en as hy 'n lekker karkas gaan maak, dan Lamb Champs op ons hom. So jy groei hierdie eksklusief net vir slagwaarde. Jy kyk nie om na die wol aspek te kyk nie, juis omdat dit daai dorper is. Ja, kyk, 'n dorper se wol is maar niks werd nie. Hy's maar geteel vir vleis, soos ek sê, 'n karkas kompetisie wen hulle jaarliks reg oor die land. Ja, ons teel vir vleisdorpers. Nou, as ek 'n dorperstoet wil begin of ek wil dalk van jou dorpers begin inkry, is lieflike diere hierso. Kan ek by jou in aanraking kom? Moet ek eerder by 'n genootskap uitkom? Hoe kan ons maak om van jou dorpers te kry? Milie man, jy's enige ou is welkom om direk by my te koop. Ons het jaarliks nou in Mei, middel Mei het ons Penta veiling wat ons so 5 ouens se saam 'n produksieveiling hou. En omdat ek nie groot hoeveelhede het nie, berei ek my elke jaar voor met die oog van Mei maand die Penta veiling. Maar daar is al kere wat ek dalk bietjie te veel het, so as ouens my kontak en ek het ooe of 'n ram of 2 in die mark, dan is almal welkom om by my te draai. Hannes, wat beteken Lamb Champs vir jou as skaapboer en wat is jou gevoel vir die hele skaapindustrie rakende Lamb Champs? Milie, ja, soos weer eens vir my gaan dit Juis oor die dorperras. Ek dink laas jaar het daar ou hier in Pretoria gewen wat het met 'n dorper karkas. So vir my gaan dit absoluut om die ras te represent. Die groter prentjie rondom Lamb Champs, ek dink hulle het 'n goeie inisiatief, veral die ouens wat genoeg nommers het om direk aan Pick n Pay te, ek praat nou baie Engels, maar te supply. Sluit 'n bietjie die of knip die middelman af en Ja, ja, kan direk by die verbruiker uitkom. 100, 100. Hannes, als van die beste vir jou. Ek kan nie wag om daar by jou te stop die 25ste Julie nie. Thanks, Millie. Right, dit was Hannes van Staar en Alipad hier van Tierpoort af. Hy maak reg vir Lamb Champs 2026 met sy dorperstoet. So, as jy belangstel, linkie bo of hier onder, kry jou kaartjies by jou Pick n Pay of lambchamps.co.za. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.